Thank you for finding the time. I will admit, it's not entirely unpleasant seeing you again. A lot of time has passed. By the look of it, you've come up in the world. I could say the same about you. A mayor serves his city. I can see you're not entirely convinced. Can you blame me? I can't shake the feeling that you're gaming the system. Why did you stop being a vigilante? The line was crossed. It's hard to come to terms with a violent nature. Hating the power it has over us. The city can't go unchecked. Sometimes peace needs to be broken. And chaos must reign. Mind putting the hatchet down? I was raised to believe in grace. But I was also raised to believe in retribution. Die feit dat die duiwel so prominent in stories nou al na vore kom. Aan die begin van hierdie dinge daar gestaan, the devil's work is never done. Die gevaar van hierdie tipe goeders is, ons kyk hierdie dinge, dis nou 'n Marvel ding, dis nou superheroes, jy het die Avengers gehad en al die tipe dinge, dis op Disney Plus. Ons kyk dit, ons stel onsself bloot daaraan. Wat is die wêreld besig om te doen? Die wêreld is besig om ons gewoon te maak aan die duiwel. En die wêreld is besig om ons gewoon te maak aan, is maar net nog 'n ding. Ons het dieselfde gesien met die reeks Lucifer. Dat ek gelowiges gehad het wat vir my gesê het, ag man, dis net 'n storie. Die duiwel word so gebruik as 'n karakter dat mense dink, maar miskien is hy nie so bad nie. En dit is presies waar ons as gelowiges moet stil staan en moet sê, wow, hierdie is nie reg nie. Behalwe vir die feit dat daar seker uitermate bloed en violence en geweld, bloed en geweld is in hierdie storie. Die feit dat hierdie storie gaan oor Daredevil en die feit dat hierdie boosheid goedgekeur word, nie net in hierdie storie nie, maar in ons samelewing. En as jy breër gaan kyk, sal jy dit sien. Dit is iets waarteen ons moet waak. Ons moet onsself nie blootstel aan hierdie tipe goeders nie. Ek sal self sê, ek het die eerste een gekyk, die eerste Daredevil. Dit was nie so erg nie. Dit was eintlik 'n baie goeie storie. Ek sien in hierdie reeks, die Daredevil Born Again, is dit baie prominent, jy weet, asof hulle wil hê, jy weet, ons praat hier van die duiwel. En die duiwel se werk is nooit klaar nie. En kyk hoe gaan die duiwel nou te kere gaan. Ons moet nie gedesensitize word teenoor wat goed is en wat sleg is nie. En die duiwel is sleg en hy is boos. En ons moet dit weet en ons moet dit raak sien in alles wat ons kyk en alles wat ons luister, nie net reekse nie, flieks en musiek ook. So asseblief, ouens, wees paraat, wees op julle hoede, kyk na hierdie tipe goeders en maak seker jy stel jouself nie bloot aan onnodige dinge nie. Ons wil nie wat gelowiges is en wat kinders van God is, kyk na duiwelse goeders nie. Sterkte vir jou, geseënde week en vrede.